Goedemorgen. Weet je wat interessant? Hoe meer een mens die wet van die Here actief doen, hoe meer begin jij vertrouwen daarin krijgen. Hoe meer begin jij troost daarin vinden. Hoe meer begin het zo word dat jij niet meer bang is. Dus soos met enig iets in je leven, als je dit eet en drink en slaap, dan wordt het al meer deel van jou. Dit oorvloei jou binnenste. En jy kan nie anders as om met meer vrymoedigheid en zekerheid uit te leven. So ook met die wet van die Here. En hoor staan dit in Psalm 119 vers 41 en verder. Bewys aan my u trouwe liefde, Here. Red my volgens die belofte. Dan zal ik die wat my vals beskuldig kan antwoord. Want ik vertrouw op uw woord. Weerhou my toch van alles wat onwaar is. In uw bepalings stel ik mijn vertrouwen. Ik wil u wet mijn hele leven lang onderhou. Mijn leven zal veilig wees, want ik vraag steeds wat u bevelen is. Zelfs voor die hoogste gezag zal ik uw verordeningen met vrijmoedigheid aanhaal. En uw geboeien, wat ik lief heb, zal ik mij verlustig. Vers 45. Zien, zelfs voor die hoogste gezag skroom jij dan niet. Om die woorden van die Here, sy wet, en dit wat daarmee saamgaan, aan te hou, net soos die apostels in die Nuwe Testament, in die boek Handelinge, wat nie geskroom het, om voor die Joodse raad te sê, wat in hulle harte leef nie, net so, is dit met my en jou. Hoe meer ons die Here sy wet leef, hoe meer is dit deel van wie ons is, ons kan nie anders nie. Ons is ook soos Luther, wat gesê het, hier staan ek, want ek kan nie anders nie. Dan het jy hoop, jy het sekerheid, jy het een stille kracht, wat nie van jou afkom nie, maar van God afkom. Ons Here Jezus het zeker gemaakt dat ons versoen is met God, dat ons met hom een is, en toe hy opgevaar het, het hy sy gees gegee, sy gees leef in ons, sy gees werk krachtig in my en jou, en soos wat ons, in ons gehoorzaamheid aan die Here meer en meer, ook sy bepalings leef, so vind ons hierdie kracht, hierdie hoop, hierdie troos, om te kan regop staan, in een wereld wat al hoe minder van God en sy woord en sy koninkryk wil weet. Mag die Here gee dat ek en jy nie sal skroom, sal terugdeins nie, maar so, soos die dichter van Psalm 119, met vaste tree voor die hele wereld, ons geloof, ons gehoorsaamheid aan die Here sal uitleef. Hemelse Vader, dank u dat u ons sterk maak. Dank u dat u ons deurspoel en oorspoel met die waarheid van uw woord. Dank u dat u ons leer wat het is om samen met u te wees. Dank u voor uw wet, dat u ons leer van liefde. Liefde teenoor u, liefde teenoor ons naaste, liefde teenoor onszelf. Geef dat dit ons sal sterk maak om regop te loop, met vast te tree, elke dag, waar u ons ook al lei in hierdie wereld. Dank u dat ons so kan bid met zekerheid en dankbaarheid en vreugde in Jezus' naam. Amen. Mooi loop vandaag.